Leonie du Randt is seker een van ons mees veelsidige aktrises met rolle wat strek van komedies tot dramas en selfs 'n aksieheld of heldin. Deesdae is sy die koningin van gesels, maar vandag is die skoen aan die ander voet, want vandag is sy die gas op ons bank. Baie welkom. Baie dankie, Elsa, dankie vir daai mooi intro. Ja, ek wil eintlik begin net met Jeugland, Jeugland, Hey, Jeugland. Hey. Want dis nie aldag wat 'n mens met 'n meer oud jeugie kan gesels nie. So, maar ons is so bly dat jy hier by ons in die ateljee kom kuier en dit is werklik 'n voorreg om met jou te kan gesels. Dankie. Jy weet, ek dink my ma is baie happy in die hemel dat ek finally betaal word om te gesels. Want my broer het my altyd toe ons klein was betaal om stil te bly. En ja, ek het nie eers vir dit geval nie, want ek is net te lief vir gesels. So, Ek dit is wou 'n sê, voorreg om hier te wees. Dit het nie gewerk nie. Waar het dit begin? Ek meen, waar het jy besef dat dit is wat jy wil doen? Dis die mooiste ding wat ek dink ek oor het van my ma. Sy het my die heeltyd afgeneem. Ek het so baie home video's, wat nog op kassette was, wat ek oorgesit het in DVD's. Letterlik vandat dan as ek in die bad, dan sê sy ek moet my ouma bel, dan sê sy ek moet vir haar liedjies sing, dan moet ek dit doen. So ek was letterlik so dance monkey dance. Ek was heeltyd voor die kamera en ek glo vas, want ek het nie drama geswat nie, dat dit is 'n groot deel van hoekom ek so gemaklik is voor 'n kamera vandag, is omdat ek letterlik met dit in my gesig groot gemaak is. En nou is dit so special as ek dit terugkyk, want dan hoor ek my ma se stem en ek sien nog vir haar partykeer, want my pa het ook baie keer by haar oorgeneem die kamera. So wat 'n groot gift, ja. Ek wil regtig vir die ouers sê, soos mens moet, ek weet deesdae is mense meer op hulle fone, maar jy moet daai moments try vasvang sonder om te steel van om present te wees, want dis een van die mees kosbare goed wat ek vandag het.